Een van die duidelikste verduidelikings van die drie-eenheid van God kry ons by die doop van die Here Jesus. Ons lees dit in Lukas 3 vers 21 en 22 en ook in die ander, daar's ook ander geskrifgedeeltes wat dit bevestig. Want daar staan: Toe al die mense hulle laat doop het, is Jesus ook gedoop. En hy het dadelik daarna uit die water gekom. Terwyl hy staan en bid, het die hemel oopgegaan en het die Heilige Gees in sigbare gestalte soos 'n duif op hom neergedaal. Daar was ook 'n stem uit die hemel: "Jy is my geliefde seun, oor jou verheug ek my." Kry die prentjie. Jesus in die water nadat hy gedoop is. Die Heilige Gees wat op hom neerdaal soos 'n duif. En God wat uit die hemel praat. Die drie-eenheid teenwoordig by die doop van die Here Jesus. Maar baie interessant dat Johannes het dit aanskou en hy, Johannes die Doper, en in Johannes 1 vers 32 tot 34 sien ek wat sy verwondering was oor dit wat hy daar gesien het. Hy sê, hy het getuig: "Ek het duidelik die Gees soos 'n duif uit die hemel sien afkom, of uit die hemel sien kom, en hy het op hom gebly. Ek het self ook nie geweet wie hy is nie." Hy sê, hy het Jesus daar in die water gesien, maar nie geweet wie hy is nie. "Maar God wat my gestuur het om met water te doop, het vir my gesê," met ander woorde voor hierdie gebeurtenis vir Johannes die Doper gesê, "Die een op wie jy die Gees sien kom en bly, dit is hy wat met die Heilige Gees doop." En hy sluit af en hy sê, "Ek het dit self gesien en daarom getuig ek, hy is die Seun van God." Hierdie drie-enige God in die oë van Johannes die Doper vind dit plaas en bevestig hy die belofte wat hy ook aan Johannes die Doper gemaak het, dat hy die Seun van God sal sien. Hoe? Deur die uitstorting van die Heilige Gees. Kragtig, wonderbaarlik. Loop mooi.